prioritiseer. Ek weet nie, prioritiseer klink vir my soos 'n beter woord, maar dit is blykbaar 'n verkeerde woord. Prioritiseer God se koninkryk in jou lewe. Prioritiseer God se koninkryk in jou lewe. Julle ken hierdie vers, maar hier is die wegspringblok vir my en jou. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Dan, sien julle daar's 'n eers en 'n OK, julle moet dit saam sê. Daar's 'n en dan 'n dan. Die een impliseer nou en die een impliseer later. So dit is presies wat die Here hier sê. Jesus sê vir die disippels: "Prioritiseer God se koninkryk. Stel dit eerste nou hier. Die res stel jy uit. En dan wat God vir jou bestem het, dit wat God vir jou wil gee, gaan jy kry." Nou ons het al 'n paar keer in boodskappe gesê, die beste weergawe van jou lewe is waar jy God se wil vir jou lewe leef. Alles daarna. As jy 'n besluit geneem het, as jy weet dit gaan jou doodmaak. Sou jy elke aand 'n 500 gram steak geëet het as jy weet jy gaan iewers vir 'n halfuur sukkel met 'n hartaanval omdat jy nou te hoë cholesterol het? Ja, dis dramaties, nê. Maar niemand sal dit doen nie. As jy geweet het wat die prys gewees het, het jy nie doen nie. Maar net so anders dan ook. As jy weet God se beloning wag daarvoor wanneer jy God se koninkryk, God se wil in jou lewe nommer 1 maak. Maar dis uitgestelde beloning. Maar ek wil nou die vreugde hê. En dis die klik wat ek en jy moet maak. Dawid word as koning gesalf, maar weet julle wat? Dit is nie omdat hy so grand is nie. Hy word nie as koning, hy is juis nie grand nie. Hy is die laaste ene. Ek bedoel self Samuel wat die saalwerk doen, kyk nou en hy sê: "Hierdie ou lyk reg." Hy vat die ou sê: "Hierdie is die man. Hierdie is die ou wat ek dink moet word." En die Here sê: "Nee, ek kyk anders as jy." So, dit gaan nie oor hoe grand hy is nie. Dit gaan daaroor dat God 'n plan het. En Dawid sal daai plan uitvoer. Want God ken sy hart. Wat het die Here gesê? Ek soek 'n man na my. En hier is die ding. As ek God se koninkryk soek, dan word ek 'n man na God se hart. Ek word 'n vrou na God se hart. Sy koninkryk moet eers kom in my lewe, nie wat ek wil hê nie. Dit gaan oor sy koninkryk. Amen. So, wat moet ek doen? Ek moet getrou wees. Ek moet getrou wees in die hier en die nou. Dis ook die koninkryk van God eerste stel. Ek moet getrou wees. Dawid was getrou met die skape. Is al wat hy gehad het om te doen? En wat het hy gedoen? Hy het dit goed gedoen. Wat het jy nou om te doen? Laasweek het Kenneth gepraat oor dit. Om waar jy geplant is, nê? Blom waar jy geplant is. Wat het jy om te doen? Doen dit. Is dit skape oppas? Jou pa gaan nie eens die moeite doen om jou uit die veld te haal nie, want jy's regtig die laagste van die laagte. Maar Dawid was getrou. Weet julle, weet ons dit? Hy het die leeu en die beer. Hy het nie weghardloop nie. Wie van julle sal weghardloop as die leeu opdaag? Ja. As ek 'n honger leeu sien, ek maak seker. Kyk, hulle sê as twee mense weghardloop, jy hoef nie vir die leeu weg te hardloop nie, jy moet net vir die ander ou weghardloop. Nou, Dawid het nie weggehardloop nie. Met Goliat, hy was 'n jong man van 17, tussen 17 en 20, het hy vir Goliat oorwin. Hy was getrou. Hy was klaar gesalf as koning. Hier sit hy by die koning met sy harp trim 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 en hy sing vir hom, speel vir hom musiek en alles. Wel, dis 'n bietjie. Verbeel jouself, jy's klaar as koning gesalf en nou moet jy vir hom harp speel. Dit vat karakter om dit te doen. Delight, gratification. Ek doen wat ek nou moet doen. Want die Here sal vir my die deur oopmaak wanneer die tyd reg is. En dan ook, weet julle, Dawid het twee geleenthede gehad. Saul het hom begin vervolg. Saul wil hom doodmaak. Hy het sy soldate gevat, agter Dawid aangetrek. Twee geleenthede gehad om vir Saul dood te maak. En hy het dit nie gevat nie. Want hy het gesê, dis die Here se sin om te gee, dis nie myne om te vat nie. Kan ek daai sin herhaal? Dis die Here se sin om te gee, is nie myne om te vat nie. Dit is delayed gratification. As die Here dit nie vir my gee nie, gaan ek dit nie vat nie. Is dit in my mag om dit te vat? Ja, maar dan doen ek dit omdat ek hierdie bevrediging nou wil hê. En Dawid sny 'n stukkie van Saul se mantel af en hy wys dit vir hom later van 'n afstand en sê: "Ek het hierdie geleentheid gehad, maar ek eer die Here meer as die begeerte wat ek het in my hart." En die vraag wat ek jou vanoggend wil vra is: eer jy vanoggend die Here meer as die begeertes in jou hart? Kan jy daai beloning uitstel om te sê: "Here, ek wag vir U om dit te gee. Ek gaan dit nie net vat nie." Dit gaan oor in atletiek, to jump the gun. Jy spring weg voordat die skoot geklap het. So hier's waar dit begin. Uitgestelde beloning begin hier. Dis die intense besef en ingesteldheid
dat dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor God se koninkryk.